Goeiedag en baie welkom by Woordspieël, waar ons vanoggend weer in die woord inkyk en ons toelaat dat die Heilige Gees ons transformeer om meer soos Jesus te lyk, soos wat ons Jesus in die skrif raak sien. En ook vandag hier in Genesis hoofstuk 15 kyk ons na vers 6, waar dit gaan oor geloof, en dit is die tema vanoggend, geloof. Hierdie vers sê, Abraham het op die Here vertrou, of hy het in die Here geglo, en die Here het hom as regverdig gereken. Hierdie is een van die sleutelverse vanuit die Ou Testament wat ook in die Nuwe Testament gereeld aangehaal word. Hierdie sleutelwaarheid dat Abraham in 'n regte verhouding met God gestaan het, as gevolg van die feit dat hy op God vertrou het, as gevolg van die feit dat hy in God geglo het. En dit kom lank voor die konsep van die wet. Soos Paulus deur sy briewe verduidelik, was hierdie altyd God se manier, dat die mens in 'n regte verhouding met hom staan deur geloof, deur op hom te vertrou. Die mens wat ten volle op hom vertrou, staan in 'n regte verhouding met hom. Ons weet dat dit natuurlik net moontlik is deur Jesus. Die wet wat later tydelik ingekom het, was as gevolg van die hardheid van mense se harte. En dit was dan in plek gesit om juis daai hardheid te openbaar en die mens op 'n plek te bring waar hulle hulle geloof en vertroue in die Redder sou sit. Omdat Abraham op God vertrou het, het God 'n verbond van seën met Abraham gesluit. En ek sien Jesus egter reeds in hierdie verbond wat ons sien wat God hierso met Abraham sluit, maar dit is 'n verbond wat heenwys na die verbond wat God reeds tussen hom en Jesus as die mense verteenwoordiger gesluit het, waar Jesus die mens verteenwoordig en namens die mensdom 'n verbond met God sluit, en die mens word ingesluit daarbey wanneer ons ons geloof in Jesus plaas. Hierdie verbond is al gesluit voor die grondlegging van die wêreld. En omdat Abraham in hierdie verbond vertrou, verander sy identiteit en hy word Abraham. Dit is vir my so duidelik as ek met die regte bril na die hele woord kyk, hoe God se plan en sy werking met die mens nog altyd konstant dieselfde bly. Jesus is nog altyd die verteenwoordiger en die middelaar van die mens. Hy sluit die mens wat op hom vertrou in sy seën en in hierdie ewige verbond tussen hom en die Vader. Hoe dankbaar is ek nie daarvoor nie, dat dit nie gebaseer is op my werke nie, op die onderhouing van wette en reëls nie, maar dat ek my volle vertroue net in Christus moet plaas. My deel is om soos Abraham te glo in wat God sê en aan sy geregtigheid. Dan word ek ingesluit in God se verbond. Kom ons bid saam. Jesus, ek plaas my volle vertroue in U. Ek weet ek is regverdig te danke aan U. Dankie dat U my deel maak van wie U is en dat ek die voordeel van seën daardeur kan beleef. Amen. Deel hierdie met iemand wat dit vandag moet hoor. Subscribe op die YouTube kanaal, los sommer 'n comment en ons sien mekaar volgende keer.